Right. Sit hom vir daar voor nie. Ek sê so. Sit hom daar so op die gras. Hier vorentoe, bietjie vorentoe, nog. Ja, daar is hy so. Okay. Hoi. Let's check. Kom eens hier nou met die voltage alles, stuur jou. Sê weer. Kom weer. Ja, kom. Stel hom sy naam maar onder. Nee, dan kyk hoe vlieg hy. Ja, jy kan ook kyk as jy wil. Ja, ek gaan vir nou 'n bietjie kyk hoe vlieg hy. Jy gaan net met search vir hom. Ja, ek gaan net. Is ons. Alright, ek hoop hy's alright. Hy wys hierso.